So ons gee hulle daai platform om bietjie vir die jong opkomende boere te kom kan wys waarvandaan hierdie teel kom en dan en hoe lyk die vleis en wat kan hulle verwag as hulle in daai tipe. En dan gaan ons ook paar van die implemente, machineries gaan bietjie ge-exhibit word. Dit kan gewys word vir die farmers wat opkom. En daar gaan ook redelik klomp diere kom vir die skou. So ek sien regtig waar uit dat daai gedeelte weer lewend word, want dis die sektor wat die skou mee begin is. En met die jare soos COVID, na COVID het dit bietjie plat geval. Ons het redelike challenge gehad om dit weer op te bring op die been. En ons bou daarna toe dat ons volgende jaar 'n baie groot skou, 'n baie groot auction gaan hê. Ek sien dit dat die platform wat ons nou hierdie jaar skep vir volgende jaar gaan baie groot wees. Ja, ek moet sê Keetmanshoop se gemeenskap, baie dankie vir hulle ondersteuning. Vir die omliggende plekke, baie dankie. Hulle kom in so ver soos Oranjemund, Lüderitz om te kom na die expo. Die visie kom ons die skou geplant is, moet ons nie laat doodloop nie. En dit was om geld te generate, om terug te ploeg in die agriculture gedeelte en in die industrie gedeelte, in die SMEs en dan ook in die toerisme, opkomende besighede. Dis die rede hoekom ons dit doen. En dit wil sê dit moet doodloop. So hulle moet betrokke raak. Die grootste ding is dat wat ek die gemeenskap wil sê, is dat hulle moenie vergeet wat se finansiële input deur Kattie se platform vir die dorp bring nie.